Kom ons buig ons hoofd en dan bid ons saam. Hemelse Vader, baie dankie vir die wonderlijke voorreg om vir u Vader te mag noem deur onze Heere Jezus. Baie dankie Heere dat u die levende God is, die skepper van die hemele en die aarde. Baie dankie Heere dat u is en dat u is wat u woord sê wie u is. En dat u doen wat u woord sê wat u doen. Dankie die bare Heere dat daar nie een jotaikie of een titelkie uit die woord ooit verloren sal raak, totdat alles vervul is nie. Daarom vraag ons vanmorgen vir hierdie vergadering, en ook vir diegene by wie hierdie boodskap sal uitkom, op wat er manier ook al. Liefdevolle Heere, ek bid vanmorgen dat u Gees, o God, elk een gevange sal neem, en ons waarlik sal bring onder die salving en die indruk en die bedoeling van u woord. Ons vra dit in Jesus naam. Amen. Geliefdes, met hierdie kamp konferensie is die tema van hierdie kamp: die koms van die koning is nabij. En onder die titel wat ek ook vanaand sal voortsit, is my boodskap dan vanmorgen die as onderhoof: hef op julle hoofde. En as my skriflesing wil ek met u saam neem, Lukas 21 vanaf die 25ste tot die 38ste vers. Lukas 25 vanaf vers Lukas 21 vanaf vers 25 tot vers 38. My voorlesing is nog uit die ou 1933 vertaling. Ons lees dan: en daar sal tekens wees aan son en maan en sterre, en op die aarde benauwdheid van nasies en hulle radeloosheid, wanneer see en branders dreun. En mense se harte beswyk van vrees en verwachting van die dinge wat oor die wereld kom, want die kragte van die hemele sal geskud word. En dan sal hulle die seun van die mens sien kom in 'n wolk met grote krag en heerlikheid. En as hierdie dinge begin gebeur, kyk dan na bo en hef julle hoofde op, omdat julle verlossing nabij is. Toe vertel hy vir hulle 'n gelykenis: let op die vyeboom en al die bome. Net soos hulle uitloop, weet julle vanself as julle dit sien, dat die somer al nabij is. So moet julle ook weet dat die koninkryk van God nabij is, wanneer julle hierdie dinge sien gebeur. Voorwaar ek sê vir julle, hierdie geslag sal sekerlik nie verbygaan totdat alles gebeur het nie. Die hemel en die aarde sal verbygaan, maar my woorde sal nooit verbygaan nie. Maar pas op vir julleself, dat julle harte nie miskien beswaar word deur swelgery en dronkenskap en sorge van die lewe nie, en die dag julle nie skielik oorval nie. Want soos in struk sal hy kom oor almal wat op die hele aarde woon. Waak dan en bid altyd deur, sodat julle waardig mag geag word om al hierdie dinge wat kom te ontvlug en te staan voor die seun van die mens. En hy was oordag in die tempel besig om te leer. En 's nachts het hy uitgegaan en vernag op die berg wat die Olyfberg genoem word. En die hele volk het vroeg in die môre na hom gekom in die tempel om na hom te luister. Geliefdes, mag die Heere dan hierdie gelese gedeelte aan ons harte seën. Ek lees vir u weer die 28ste vers, vers 28 van Lukas 21. En as hierdie dinge begin gebeur, kyk dan na bo en hef julle hoofde op, omdat julle verlossing nabij is. Hef julle hoofde op, omdat julle verlossing nabij is. Geliefdes, Godse woord is goeie nuus vir Godse volk.
Goeie nieuws, dit is wat die evangelie betekent. En as daar ooit een tyd was, vir diegene wat werkelijk besef, die tyd waarin ons lewe, dan het ons goeie nieuws nodig. Want daar is baie van ons mense wat vandag in die wêreld lewe. Ons praat oor die swaarkry, ons praat oor die inflasie, ons praat oor die waarde van die rand, ons praat oor die rassetoestand, ons praat oor die geweldige wapens wat daar in die wêreld is, maar die gewone mens het nie 'n besef van die tyd waarin ons lewe nie. En een van die belangrikste dinge wat ons moet besef uit Godse woord, is dat wanneer die ware wederkoms van ons Here Jesus plaasvind, sal dit toch op die ou end onverwags en skielik wees vir die meeste mense. Nou as dit dan so sal wees, dan moet daar te midde van alles wat ons sal reken, wat so sal gebeur, dat ons allemaal op aandag sal staan op die punte van ons tone, en dat ons dan die Here sal verwag en ons nie verras sal word, dat ons nie onverhoeds aangetref sal word door die komst, nie daar die mense wat so dink, is dan verkeerd. Want Godse woord wys vir ons baie duidelik, dat dit vir die meeste van die mense soos 'n struik sal kom. Dus vir ons is dit duidelik dat daar groot dinge aan die gang sal wees, waar die meeste mense toch nie sal raak sien nie. En dit is die las wat op my hart lê, ook vir ons veral, wat hierdie dinge begin raak sien het, dat daar nog te veel van 'n onverskilligheid en te veel van 'n ongeërgdheid en 'n traak my nie agtigheid is aangaande die groot dinge waarvoor ons staan. Jy weet geliefdes, daar is baie dinge wat skielik gebeur, maar daar is ook baie ander dinge wat langzamerhand kom, sonder dat die mens dit besef. En as daar ooit een tyd was, waar ons dit nodig gehad het, om waarlik opgeskerp te word, en dinge te besef wat rondom ons aangaan, dan is dit vandag. En ek wil graag vir u op 'n paar van die dinge wys, wat ons op moet let. Maar voordat ek op die besondere punt concentreer wat ek vanmorgen voor u wil lê, wil ek toch vir u herinner aan 'n paar dinge wat ek in hierdie boekie geskryf het, die wederkoms van Christus, wat seker by die meeste van u, soos ek u vanmorgen hier sien, baie goed bekend is, die wederkoms van Christus. Nou die boekie, die vriende wat van u wat om gelees het, of die wat om nog sal lees, sal hierin sien, uit wat ek geskryf het, dat ek het om in 1968 geskryf. So dis nie baie ver van 20 jaar gelede nie, dis 17 jaar gelede. En onder andere het ek in hierdie boekie, maar net 12 punte aangehaal, van waarby ons kan sien, dat ons lewe op die vooraand van die wederkoms van onze Here Jesus. En ek wil hulle net vir u kortliks noem. As u hulle van naderby wil ondersoek, kry vir u so 'n boekie. Daar sal so 'n boekie hier beskikbaar wees, ons het die hele klompie saamgebring, waar u dan 'n studie daarvan kan maak. My eerste punt wat ek genoem het hier is, waar die Here deur die profeet Daniël gesê het, en jy Daniël, hou die woorde geheim en verseel die boek, tot die tyd van die einde toe, baie sal dit deursoek, en die kennis sal vermeerder, Daniël 12 vers 4, en die kennis sal vermeerder. U weet, die kennis het ons pad langs gekom in hierdie geslag, sonder dat ons besef, die tyd waarin ons lewe, die spore van die mens op die maan, wat al in 1969 getrap is, 16 jaar gelede, is vir ons nou maar sommer iets van selfsprekend. Kort, as die Amerikaners met hulle pendeltuig rondom die aarde gaan en allerhande waarnemings maak en uit die pendeltuig ook nog weer ander satelliete loods en andere as het ware weer in die ruimte gaan vang en dan weer terugsit in die kajuit, dan kry ons maar net 'n glimlag. Maar liewe broers en susters, toehoorders,
Des machtige dingen wat bezig is om te gebeuren. En dat is nog maar die mensenhand wat het doen. Wat gaan die gebeuren wanneer God uit die hemel uit ingrijpt? Met wie onze kennis en onze wijsheid niet eens vergelijkbaar is niet. God wat al die wijsheid en al die kennis en al die verstand heeft. Hij wat die sterren in die hemel gestrooid heeft en geplaatst heeft op perfecte mathematische banen. Heel alle wat die mens met zijn telescoop nog niet eens ontdekt het nie. Die groot ruimte, die groot schepping van God. Hoe groot is u, o Heere, hoe groot is God. Maar dit geeft toch voor ons een aanduiding daarvan. Die kennis het vermeerder en ons het deel daaraan. Die tweede wat voor ons zo vanzelfsprekende ding geworden het, wat ik hier in mijn boekje noem, die motorkar. Vandaag is ons motorkar, kijk daar, staan een hele paar van hulle daar buitenkant geparkeerd. Ons neem die motorkar is vanzelfsprekend aan. En toch het die Heere door die profeet Nahum, het hy dit voorspel, dat wanneer ons hierdie dinge sien, dat ons moet weet, dit is die beginstadium van die dag van die Heere. In Nahum 2 verse 3 en 4 skrywe die profeet, die skild van sy helde is rooi geverf, die dapper manne in skarlaken gekleed, die strijdwaan skitter met die glans van staal, op die dag as hy hom gereed maak. Dis die punt, op die dag as hy hom gereed maak. En die spiese word geswaai. Nou luister, langs die paaie raas die strijdwaans, hulle jaag rond oor die vlaktes, hulle voorkomst is soos fakkels, soos bliksemstrale, skiet hulle heen en weer. Dit was die beste wat die profeet dit kon beskrywe in sy tyd, 3000 jaar gelede, waar die mens nog nie eens gedroom het van elektrische ligte en van motorkarre wat deur die vlaktes heen en weer beweeg nie. Maar vandag vir ons is dit baie duidelik. Vir my is dit nog een teken dat ons staan op daar die vooraand van daar die groot en daar die machtige gebeurtenis. Ek herinner u weer aan die thema van ons conferentie. Die komst van die koning is nabij. Ons mense wat die Heere Jezus lief het, ons wat so toegespits is op sy wederkomst. Dit is een las op my hart, my broer en sister, dat nou ja, die Heere kom en kom gauw, Heere Jezus, sê ons, maar besef ons wat sy komst beteken, besef ons wat sy komst vooraf gaan, en dit is wat ons onszelfs moet op inskerp in hierdie tyd. Ons moet Godse woord ondersoek, ons moet vol raak van die Heilige Gees, want daar is een machtige verantwoordelikheid wat op ons rus, vir ons, aan wie die Heere hierdie waarhede toevertrou het. Die volgende is die vliegtuig. Selfs die vliegtuig vandag neem ons as vanzelfsprekend aan. Daar is miskien baie kere al in baie gevalle waar een vliegtuig deur die lucht oor ons koppe vlieg, wat ons nie sal opkyk nie. Ons is ons so gewoond. En toch is dit een sonderlinge verskynsel en een wonderbaarlike vervulling van die tyd waarin ons lewe. Ek lees maar net vir u een skrifie daar, u sal dit hier in my boekie uiteengesit kry, en ook hoe dit begin het, en hoe een wonderbaarlike vervulling dit was, in die tyd, toe die vliegtuig nog skaars in die lucht begin vlieg het. Maar Jesaja praat in Jesaja 31 vers 5, soos voels wat fladder, so sal die Heere van die leerskare Jerusalem beskut en red, verskoon en bevry. Die vierde teken is die teken van die atoombom en die waterstofbom. Nou ja, ons het nou nog nie sy ontploffingskracht ondervind nie, geliefdes, maar ander dele van die wereld het dit ondervind. In 1945 by Hiroshima en Nagasaki het hulle dit ondervind. En dit was wat die Tweede Wereldoorlog baie skielik en plotseling toe beëindig het, die verskriklike verwoesting wat daar plaasgevind het en die potensiaal wat daar aan die wereld tentoongestel is, dat van daar die oomblik af het het vir die mensdom moontlik geword om homself totaal uit te wis. Dis daarom dat die Heere Jezus in Matteus 24
En Matteüs 24 is Matteüs se weergawe van Jesus se profetiese rede, soos Lukas 21 waaruit ek vanmôre vir u voorgelees het, Lukas se weergawe is. Van precies diezelfde feiten. Maar in Matteüs 24 vers 22 sê die Heere Jesus, dat in sy daar die daar verkort word, sal geen vlees gered word nie. Geen vlees gered word nie. Maar terwille van die uitverkorenes, sal daar die daar verkort word. Mag die Heere genade gee. Ek sê die, ons sal nie kan voortgaan om van oomblik tot oomblik in die besef te lewe, dat enige oomblik kan die mensdom homself totaal uitwis nie. Ons lewe alreeds in daar die moontlikheid op hierdie oomblik. Maar ek voel daar behoort 'n dieper besef by ons mense te wees. Daar behoort 'n dieper besef by u en by my te wees wat hierdie boodskap ken. Broers en susters, kom ons soek die aangesig van die Here in hierdie tyd, dat hy ons sal het besef wat tyd ons in lewe. Die Here sê, en sy daar die daar verkort word, sal geen vlees gered word nie. Maar terwille van die uitverkorenes sal daar die dag verkort word. Nou ja, ek het nog baie meer daar oor geskryf in hierdie boekie. My vijfde teken wat ek hier genoem het is die teken van aardbewings. Ach, ons hoor van aardbewings, ons hoor van hele dorpe wat plat geveeg word, ons hoor van soveel honderde duisende wat skielik dakloos gelaat word. Nou ja, dit mis nou nog nie in Suid-Afrika gebeur nie. Maar geliefdes, dit is tekens wat die Heere gesê het. En volgens geoloë en journaliste en mense wat hierdie dinge waarneem en dit aanteken, is daar 'n geweldige toename in die frekwensie en die intensiteit van aardbewings in hierdie tyd van ons. Laat ons versigtig wees dat ons nie onverhoeds oorval word nie. Dis vir my altyd verbasend. As ek na mense kyk, mense wat die evangelie gehoor het, miskien mense in hierdie vergadering vanmôre, en dit lyk net asof niks aan hom raak nie, hy gaan maar met sy gewone ou lewe voort. Ons sien maar 'n traagheid, ons sien maar nog steeds 'n onverskilligheid, ons sien maar nog steeds 'n lou warmheid, as daar ooit 'n tyd was wat ons, wat hierdie dinge gehoor het, God behoort te dien soos meer as ooit tevore, te sorg dat ons vervul word met die Heilige Gees, dat ons die krag van God, dat ons die krag van die hemelse krag in ons begin smaak. My broer en suster, daar behoort baie meer profete en profetesse onder ons te gewees het. Daar behoort baie meer tekens en wonders onder ons plaas te vind. Die Heere wacht vir ons, my broer en suster. Die wereld wacht vir ons. Israel wacht vir ons om die boodskap te bring in die krag van die Heilige Gees. En daarom behoort ons baie meer ernstig saam te staan en te bid en God se aangesig te soek, sodat die heerlikheid van die Heere op ons daal. U weet natuurlik, my broer en suster, ons het nog 'n volk om te bereik. Ons het die hele Israel om nog by uit te kom. Hoe gaan ons by hulle uitkom sonder die krag van die Heilige Gees? Hoe gaan ons by hulle uitkom sonder die bonatuurlikheid van die Here? Ek het jare gelede al gesê en ek glo dit vandag nog. En ek glo die Here sal dit vir ons doen as ons ernstig genoeg is. Weet jy wat ons al lank al behoort te gedoen het? Dit behoort al moontlik by ons gewees het, ek sal vir u sê. Die Here behoort al so deur sy profetiese gawes deur ons te werk, dat ons onsself so bevestig het deur dinge wat waar gekom het, dat ons al in die parlement voor die president of die eerste minister kon gaan staan en sê, edelagbare, die Here sê, so en so en so ding gaan gebeur. In so 'n dorp gaan die volgende bomaanslag plaasvind. In so 'n stad, in so 'n gebou, wees versigtig op so en so 'n plek, is daar kleefmyne, en as die polisie daarin gaan, dat hulle dit daar sal vind. Ons behoort al baie meer so die krag van God in ons te gehad het, my broer en suster, dat mense van ons sal kennis geneem het. En as hulle van ons kennis geneem het, dan sal hulle ook moet kennis neem van die boodskap wat ons as 'n Ekklesia evangelie groep dra. Daar is natuurlik 'n geweldige uitdaging hieraan verbonde,
Ons zal natuurlijk dan onmiddellijk baie intens vervolg word. Ek wil nie negatieve voorspellings maak nie, maar ek wil een ernstige waarskuwing rig, dat daar sal aanslaan op ons levens dan gemaakt word. Ek dank God, geliefdes, dat in die pad wat ons geloop het in hierdie jare, dat daar nie al erger aanslaan of aanvallen op ons alreeds gerig was nie. Ek voel die Here het vir ons nog tyd en genade gegee. Ek dank die Here elke week, wanneer ons daar die kassette wat julle, baie van julle ook kry, kan uitstuur, en ons literatuur kan uitstuur, dan sê ek elke week, dankie Here, daar is nog een klomp boodskapperkies uit, wat nie teruggeroep kan word nie. Hulle is in mense se huise, hulle is in mense se besit, hulle kan het speel, hulle kan daarna luister, daar die stem kan nie stilgemaak word nie. Maar my broer en sister, ons moet baie vinniger gaan as dit. Dis baie ernstiger as dit. En daarvoor wag die Here op u en op my. Aardbewings. See en branders wat dreun. Dis nie net symbolies van die mense massas en die heiden wat aan die beweeg is nie. Maar, geliefdes, mense se harte wat verswyk van vrees en verwagting, sê daar die skrif. Het jy al ooit daaraan gedink? Ek het vir jy al baie genoem deur die jare en staan in die boekie geskryf. Jy weet dat daar die waterstofbomme, as hulle onder die see ontplof word, dit was so met die experimentele ontploffing van die eerste waterstofbom in 1954, daar in die see, in die omgeving van die Bikini-eilande, dat daar was sulke machtige golwe veroorsaak deur hierdie ontploffing, dat dit hele eilandjies oorstroom het. As u byvoorbeeld neem ons westerse wêreld, die Amerikaanse ooskus, die hele westkus van Europa, Brittanje rondom ingesluit, ons eie hawestede, Durban, Kaapstad, Oos-London, Port Elizabeth, Walvis Bay, hier aan suidwesse kant, as daar van daar die waterstofbomme onder see ontplof word in die omgewing, sal al daar die stede heeltemal oorstroom word deur daar die getygolwe. Dit is wat gaan gebeur. Dit is wat God se woord sê. En staatsmanne vrees hierdie dinge. Dis daarom dat hulle kan gemanipuleer word, want hulle self ook nog nie geloof nie. Nou is daar hierdie toegewings en al hierdie dinge, want dis die dreigement van totale uitwissing en totale oorstroming. My broer en sister, ons lewe in daardie tyd, die komst van die koning, is waarachtig nabij. Dis hoog tyd, dat ons baie wakkerder word, as wat ons nou is. Daar is tekens in die hemel, en daar gaan baie meer tekens kom, dit het ons gesien daar in die 25ste en die 26ste vers. Liefdes, die teken van die vye boom en al die bome, die geweldige, intense nationalisme wat daar in die wêreld is, vooral onder die heidense nasies. Dit lyk ons asof die heidense nasies begin trots word op hulle eie nationaliteit, en asof ons eie westerse nasies niks omgee vir ons eie identiteit nie. Dis precies wat die Here se woord vir ons sê, van die vye boom en al die bome wat sal bot. Daar is nog net 3 uit hierdie boekie wat ek net vir u vandag wil noem. En dan sal ek verder voortgaan. Daar is die teken van Ros, wat suidwaarts na Palestina beweeg. Ros, Mesech en Tubal, die geweldige druk van Rusland en haar leers. Ons sien hoe dat sy in 1979 haar aanslag op Afghanistan gemaakt het. Nou goed, sy het een bykie daar vastgeval. Maar ons sien met Ayatollah Khomeini in Iran. En volgens die skrifgeliefdes, wanneer die finale aanslag kom, dan sal Iran aan Ruslandse kant wees. En ons sien hoe vinnig dit in daar die richting neig. En ons sien hoe dat die toespitsing juis op Palestina en op Jerusalem is.
hierdie dinge vind voor ons oë plaas. Ons lees dit eindelijk gemakkelijk in ons leunstoele en ons korante, geliefdes. O, daar het weer dit plaasgevind in Irak en dit in Iran en dit in Palestina. Nou ja, dit gaan ons mos nie aan nie. So voel ons en so dink ons. My broer en sister, ons van Ecclesia Evangelie Groep, wat vir soveel jare hierdie waarskuwinge het, ons behoort baie ernstiger te gewees het as wat ons is. Ons word baie meer toegewijd te wees as wat ons is. Ek moet u rechtig waar vanmorgen, geliefdes, om getrouw te wees aan my roeping, moet ek u aanspreek vanmorgen. Ek moet vir u sê, my broer en sister, dis hoog tyd dat elkeen van ons, ons alles gee vir Jesus en sy woord en die waarheid wat God aan ons toevertrouw het, meer as ooit tevore en ons het nie een oomblik om te verspil nie. Daar is nog glads te veel van een gerustheid. Daar is glads te veel van een selftevredenheid. Daar is glads te veel van, nou ja, maar dit gaan ons goed met my. My hart is ons reg met God. My broer en sister, ek praat vanmorgen met u meer oor die algemene sy van die komst van ons Here Jesus. Vanaand, Heere ons paar, wil ek met u praat oor die persoonlijke sy van sy wederkomst. U en ek, in ons harte, hoe staan ons ten opzichte van dit? Ek praat vanmorgen met ons jong mense wat hier is, siende dat dit ook eintlik basis een jeugkamp is. Ek praat met ons jong mense, dis tyd dat ons jong mense wakker word, en julle talent en julle energie en julle idealisme, en julle kragte wat julle het, dat julle dit nie verspeel nie, dat julle sal sien wat die duivel besig is om met ons jeug te doen. Dit grief my elke keer en dit skok my tot in my wese, as ek luister na die verskrikkelike muziek wat ons mens, jong mense, na luister. Dit lyk asof hulle meegevoer en meegesleur is met 'n soort van 'n gevoel en 'n toewijding aan dinge wat besig is om hulle absoluut krachteloos en machteloos te maak om vir God en vir sy volk iets te beteken. My laaste paar punte, die teken van die lou warm kerk was punt nommer 10 wat ek hier in hierdie boekie geskryf het. En geliefdes, as ons so kyk oor die westerse wêreld, dan sien jy die verskriklike lou warmheid onder Godse mense. Wat jou hart seer maak, jy sal mense kry, en ek sê dit nie om te veroordeel nie, geliefdes, ek sê dit met 'n pyn in my hart. Hulle is christene, hulle is aangeneem, hulle is voorgestel, hulle het hulle kerk, maar hou bietjie met hulle bybelstudie. Dit laat jou een soort van een glimlach met een pyn gee. Nou gee jy een tekst, dan moet jy kyk waar soek hy vir daai tekst in sy Bybel. Hy weet nie eers hoe om sy Bybel op te soek nie. Hy ken nie eers, hy weet nie, baie van hulle, my broer en sister, weet nie of die tekst nou in die Ou Testament of in die Nuwe Testament is nie. En geliefdes, as ons Godse woord nie ken, as ons die kracht van die Here nie in ons lewens het nie, gaan ons nie staande bly vir die uitdaging wat vir ons voor die deur staan nie. Ja, waarlik waar, die kerk het lou warm geword. Ons is nie 'n klomp godlonaars nie. Nee, ons erken die Bybel, ons erken die Here, maar dis ook omtrent al. Daar is feitlik niks van God in ons lewens nie. My laaste twee tekens wat ek in hierdie boekie het, ek kan dit self van naderby bestudeer, die teken van die ontstaan van valse kultus. O, jy weet geliefdes, in die wetenskap praat hulle van dat die natuur duld nie een luchtleë ruimte nie. Hy moet gevul word. As jy by enige drom of wat ook al die lucht moet uitsuig en daar die drom is nie sterk genoeg nie, dan sal die luchtdruk om in mekaar indruk. Hy wil nie daar die luchtleë ruimte het nie. So het die Here ook ons harte gemaak. Ons Israel harte.
om vervuld te worden met God. Om vervuld te worden met zijn geest. Dat is ons bestemming. Dat is ons roeping. Dat is ons natuur. En omdat ons harten niet volmaakt met God niet. En die mens het niet kan verstaan niet. Is hij op een geweldige zoektocht. Sommigen noemen het avontuur. Anderen noemen het sensatie. Broer en zuster, maar als je om diep komt ontleert, is het een zoeken naar God. Maar omdat ons dit niet weet niet, wordt die een gevangen door duivelaanbidding. Die andere wordt gevangen door verdovingsmiddels en pillen en al die dingen en drank en alcohol. Om daar die stimulus te geven, daar die drijfkracht. Daar die iets waarin hij kan voel, waar hij homself kan verloor. Dus waarom baie van ons mensen, hij zal mal worden op die discotheekbaan. Hij zal mal worden op die motorreisies. En mal wordt, mijn broer en zussen, sommigen opstaan en opstoot. Ik zal nou aanstonds meer daaromtrent te zeggen. Hij zoekt naar een bekoring, hij zoekt naar een vuur, hij zoekt naar een vonk. Daar die vonk. Is die Heilige Geest wat God ons voor gemaakt heeft. Maar omdat ons dit niet weet niet en omdat het niet voor ons gebring wordt niet, daarom gaan ons jeugd voort in hier die verschrikkelijke verval van al hier die vreselijke cultussen wat voor ons beet gekry het. My laatste teken wat ek in hierdie gee, daar is nog baie meer, wat ons kon gee, maar ek het net 12 tekens in hierdie boekie gegee. En ek wil dit ernstig rig tot ons jong mense. En dit is die teken van ongehoorsame kinders en opstandige jeug. O liewe jong mense, daar die opstandigheid, daar die ongehoorsaamheid, wil ek vanmorgen vir jou sê, dit kom nie van jouself nie. Dit is die gees van die tyd. Godse woord het ons daarvan gewaarsku. Ek lees bijvoorbeeld vir u hier, ek het nou nie al die tekste in die ander genoem nie, maar ek lees hier die tekst. Ek haal dit uit 2 Timoteus 3 verse 1 tot 5, net een paar woorde daaruit. Maar weet dit dat daar in die laaste dae swaar tye sal kom, want die mense sal liefhebbers van hulle self wees, ongehoorsaam aan hulle ouers, bandeloos, wreed, roekeloos, verwaand. Is dit nie precies wat jy vandag kry nie? Jy weet, ek het ook deur universiteite gegaan. Die waarheid is, ek was op 3 universiteite in my lewe. Ek ken ook universiteitslewe. Maar as ek kyk nou, dit word nou in ons tyd, ons het in ons tyd nie daai naam van kampusse gehad nie, maar vandag is dit nou die naam van kampusse, al die plekke. Weet nou nie of dit nou een weiveld is of wat dit is nie. Maar in elk geval. En jy kyk na ons jong mense. En jy sê, Here, hulle gaan ons dokters word, ons advokate, ons tandartse, ons onderwijsers, ons ingenieurs enzovoorts en so aan. En hulle gaan die mense wees vanweer die voorreg wat hulle gehad het, die hulle universiteitsopleiding te gehad het, waar die samenleving en die mensdom na hulle gaan opsien, en hulle woorde gaan gewig dra, sê ek, Here, wat se soort mense, wat se soort invloed, gaan daar vandaan uitgaan, na die samenleving, soos elke groep studente, wat afgestudeer het, en die wereld nou in uitgaan. Geliefdes, een opstandigheid, een verwaandheid, een vlakheid, een roekeloosheid, wat ten hemel roep, een geweldige, skrikwekkende teken van die wederkomst van onze Heere Jezus. Maar voor ek verder gaan, laat ek u herinner om my tekst. Dank die Heere daarvoor. Ons Heere Jezus sê, wanneer julle hierdie dinge sien gebeur, hef op julle hoofde, want julle verlossing is nabij. Die Heere gaan op een machtige wijze ingryp. En die wat dan nie vir hom wou luister nie. Luister vanmorgen volk van God. Luister vanmorgen Israël. Moet toch nooit vir jou laat mislei omdat jy Israël is.
Net omdat jy Israel is, gaan jy die oordele van God vryspring. Die Here sê die oordele van God sal begin by die huis van God. Ek glo dat as ons as 'n Israel volk op die plek was waar God ons sou gehad het, sou daar nooit terrorisme gewees het nie. Daar sou nooit kommunisme gewees het nie. Daar sou nooit 'n bedreiging van die blanke gewees het nie. Daar sou nooit 'n parlement of politieke partye gewees het van soos ons wat vandag het nie. O, ons moet die swartes en met die geeles moet ons deel. Dit is mos tog geregtigheid. En as ons wil oorlewe, dan moet ons daarom vir hulle ook 'n plek gee. My broer en suster, dit was nooit so beplan in die wil van God nie. God het een volk geroep om te regeer. Maar dan onder God. In die krag van die Heilige Gees. Ons sal geregtigheid laat geskied, ook teenoor die ander rasse. My broer en suster, ons het dit nog altyd gedoen in die mate wat ons God se weg geken het. Ons sal dit nog baie beter doen wanneer ons op die plek is wat die Here ons wil hê. Om die waarheid te sê, weet u waarom ons so uitgebuit word as 'n volk? Waarom ons so gemanipuleer word? Omdat ons twee basiese eienskappe het as God se Israel volk wat ons nie besef nie en die heiden besef dit en hy buit dit uit. Ons het 'n geweldige besef van geregtigheid. Liefdes, niemand, geen ander nasie het so besef van geregtigheid as die blanke nie. Daarom kan jy so maklik gemanipuleer word en vir jou gesê het, nou ja, maar kyk, as dit nie gedoen word nie, dan is dit mos nou nie reg teenoor daardie nasie. As dat nie gedoen word nie, is dit onregverdig en so aan, en dit gryp ons dan aan, want die volle prentjie word nie vir ons geskilder nie, die volle verhaal word nie vir ons vertel nie. Laat daardie nasies bietjie die oorhand kry en kyk of hy so begaan sal wees oor ons geregtigheid, of dit sal reg gaan met ons en so aan. U kan dit vergeet, my broer en suster. U sien wat nou na die verkiesing in Zimbabwe gebeur het. Ek weet nie wie van u het na die nuus, ek weet ons is op 'n kamp, ek het al so 'n klein radiootjie saamgebring. Gehoor wat Mugabe gesê het na die afloop van die verkiesing in Zimbabwe. Hy gaan daar die 20 setels van die blankes gat hy nou net so wegneem. Hy sê wat 'n reg het die blankes om in die parlement te sit ensovoorts en so aan. So dit is ons een eienskap. Ons het 'n geweldige sin vir geregtigheid. Ons het nog 'n ander eienskap. Al twee wonderlike eienskappe, maar wat net so kragdadig uitgebuit gaan word. En dit is, ons het 'n geweldige jammerhartigheidseienskap. 'n Eienskap van genade. 'n Eienskap as iemand seer gekry het, of iemand kry swaar, of iemand is veronreg, om vir hom jammer te voel. Vandaar die uitgestrekte bekertjie, wat jy maar net moet kos gee. Hierdie World Vision, wat is hierdie donate a meal, gee vas vir 'n maaltyd of 'n maaltyd, dink net vir hoeveel hongerig is jy kan kos gee. Dit word vir ons gesê en so aan. En word ons daardeur uitgebuit. My broer en suster, daardie eienskappe van God se volk. Die Here het ons bestem met daardie eienskappe. Ja, jy moet 'n regverdigheidsin hê. Jy moet jammerhartig wees, maar onder die wysheid en die leiding van God. En ons sal dit hê nog meer, en ons sal dit nog meer toepas wanneer ons 'n bekeerde volk is, maar dan sal ons dit ook reg toepas, want God se woord sê ook, hy wat nie wil werk nie, moet nie eet nie. Nou ja, geliefdes, maar ons gaan verder daarmee. Ek wil vir u nog 'n teken noem. Ek dink dit is al wat ek sal kan noem. Die Here Jesus het gesê, en dit is nou volgens Matteus se weergaan, Matteus 24 vers 37, het hy gesê, dat ten tye van die koms van die Here Jesus, sal dit wees soos in die dae van Noag. Wat was die uitstaande kenmerk van die dae van Noag? As u lees in Genesis 6 verse 1 tot 13, sal u vind die uitstaande kenmerke
daar was twee uitstaande kenmerken. Die een is dat die aarde was gevuld met geweld. Sien ons nie die geweld vandag ooral rond ons nie? En die tweede kenmerk was, dat alles wat die mens in hulle hart bedink het, was net sleg. Geliefdes, die mens wat in sy hart bedink vandag, is net sleg. Ek wil vir u iets voorlees, uit een blaadjie, wat u my al baie gehoor noem het. Ek het nou ongelukkig nie tyd gehad om dit in Afrikaans te vertaal, nie, ek gaan dit vir u in Engels lees. Dit is die uitgawe van Intelligence Digest van die 19de juni 1985, waar hy praat oor geweld. En dit was vir my wonderbaarlik dat 'n sekulêre uitgawe wat niks met godsdienst te doen het nie, maar hoe raak hy in baie opsigte dinge gesê het. Ek gaan dit vir u vandag lees. The time has come to resist the growing trend towards violence. It would be comforting to believe that the appalling carnage that resulted from the recent behavior of English football fans in Belgium was an isolated incident, but it is not. It is a reflection of a growing trend towards violence in Britain and elsewhere. Indeed, no American will need reminding of the rising tide of violence that is sweeping over many inner city areas in the United States. Peace is preached, but violence is practiced. The irony is that this generation, which talks more than any previous one about peace and non-violence, practices violence on an increasing scale. War is unfashionable, but violence continues. And a further irony is that those who preach peace are frequently those who indulge in violence. It has become almost the norm for peace demonstrations to end in running battles with the police. A common thread runs through all this violence, whether it is practiced by terrorist organizations, by informal groups, or by individuals. Luister nou mooi. It is lack of respect for others, for their persons, their property, their opinions, and their rights. What cannot be gained by argument is snatched by force. What cannot be achieved by reason is imposed by violence. A decline in spiritual values. Net nog een paragraaf. All this is the result of a decline in spiritual values and the rise of materialism. Deprived, in inverted commas, sections of the community perceive themselves to be missing out either in economic or political terms. They want what others have, but working for it will take too long and will be too difficult. They want to grab it now or to smash it so that no one else can enjoy it. We live in an age when the barbarians and the Philistines feel the need to impose their values on the rest of us. But we must resist. And more, dis die laaste paar reeltjies, we must begin the task of re-establishing those values that are at present unfashionable. Only by doing so shall we be able to reverse the present deplorable trend. Ons moet die ou waardes herontdek. Ons moet ons waarachtig tot God bekeer, my broer en sister. En ons moet vervul word met die Heilige Gees. En dan moet ons die komst van die koning verwag, want dit is ons enigste hoop. Maar ons moet gereed wees om hom te ontmoet. Is u gereed, ouer mens? Is u gereed, jonger mens? Is u gereed om die Here te ontmoet? Hef op julle hoofde, want julle verlossing is nabij. Ons sien een geweldige druk vandag op ons geliefdes, om ons volk en ons ras te vermeng. Ek wil nog net, dan sal ek dit nog net inkry in hierdie lengte van die hierdie kant van die band. Ek weet nie wat die statistiek vandag is nie, maar omtrent 30 jaar gelede, toe ek met hierdie dinge intensief begin het, toe was die verhouding, luister net na dit, was die verhouding van blank, teenoor nie blank, 1 tot 10. Ek vermoed, hierdie keer sal dit 1 tot 15 wees.
En in hierdie geweldige, geweldige druk vandaag van zogenaamde democratie en van gerechtigheid en alles moet ons deel. Hoe gaan jij ooit gestem kry? 1 tegen 15. Die gevolg is, geliefdes, as daar nie ingryping van God kom nie, is dit klaar met Israël. Gemengde skole word gepropageer, gemengde woongebiede word op ons afgedruk, en as ons so voortgaan, ons het geen sê nie, want ons systeem dwing ons daartoe. Ons hulp en uitkomst sal alleen van God afkom. En daarom sê ek vir u, hef op julle hoofde, julle verlossing is nabij. Maar my broer en sister, dit gaan nou nie sommer net so wees, omdat ons Godse witbroekie is nie. Die profete is vol daarvan, dat ons ons selfs machtig tot God sal moet bekeer. Moenie aarzel nie, moenie talm nie, die tyd is kort. As u nog nie bekeerd is met hierdie kamp nie, moenie hier weggaan, voordat u nie gesê het, iemand geroep het nie, en sê kom ons kom kniel op hierdie ou mat. En ons soek die aangezig van God, en ons maak ons saak met die Heere reg, en dat ek dan vervul word met die Heilige Gees, dat ek God kan dien, en my deel kan bijdra, vir daar die heerlijke wederkomst, wanneer die koning in glans en glorie, met al die heilige engele sal verskyn, en hy van u ook kan sê, mooi so, goeie en getrouwe dienstknecht en dienstmaag, oor weinig was jy getrouw, oor veel sal ek jou aanstel, gaan in die vreugde van jou Heere, in Jesus naam, amen. Prys die Heere. Kom ons buig net ons hoofde voor.